Goeiemôre gemeente en hartelijk welkom bij vanoggend se erediens. Baie dankie dat u bij ons ingeskakel het en mag vanoggend vir u een fantastische ervaring wees waar u die Here se stem hoor. Mag het vanoggend nie gaan oor ons gemeente nie, mag het nie vanoggend gaan oor my of oor ons leraarspan nie, maar mag het gaan oor u en die Here wat een spesifieke afspraak met u het. Voordat ons begin het ek net 'n enkele afkondiging vir vanoggend. Dominee Wilhelm sê na versoek van talle lidmate wil ons graag donderdag, dis nou eerskomende donderdag, om 10 uur 'n diens by die kerk hou. Weens werk aan die plafon in die hoofsentrum sal hierdie diens in die sysaal gehou word. Indien u hierdie wil bywoon, moet u asseblief by die kerkkantoor 'n draai maak op Dinsdag tussen 9 en 12. Ons wil net die name op papier kry. Ons moet nou ongelukkig plekke bespreek. Wie sou nou ooit dink jy moet jou plek bespreek by die kerk? Maar net om te bly by die regulasies van 50 mense, wil ons ons bes probeer om so soet as moontlik te wees. So hierdie Dinsdag is u meer as welkom om tussen 9 en 12 by die kerkkantoor u plek te bespreek vir ons eerste diensie terug by die kerk vir donderdag om 10 uur. Kom ons bid saam. Here, ons prys u vanoggend, want u is die naam bo alle name. U is die koning van die konings. U is die skepper van die heelal. En u is hier. In elke huis is u teenwoordig. Heer, help ons asseblief deur die Gees om nou onsself in te stel op u teenwoordigheid. Dat u hier is. Ons vra dus dat u ons harte kom rustig maak, Here. Nie weer alles wat nou besig is om in ons land te gebeur het, die geneigtheid om ons fokus te steel. Maar help ons, o Gees van God, om nou net tot rust te kom. Om te ervaar hoe die Vader homself oor ons elkeen ontferm. Ons bid ook vir al die ander gemeentes, liewer, wat nou op hierdie platform by mekaar kom. Seën asseblief ons tyd saam in Jesus naam. Amen. So vriende, net voor lockdown het my vrou vir my gespoil. Sy het vir my weggeneem na 'n plek toe om net te relax, om net te rus, om net af te skakel. Nou dit was die hoofdoel, of dit is die hoofdoel van daardie plek. Om te rus. Die plek is so aan mekaar gestel dat daardie mense of daardie area mens eintlik help om af te skakel, om te ontspan, om van alles te vergeet en net te rus. Maar hoe moeilik kan dit nou eintlik wees? Ek meen, rus is mos nou maar net niks doen nie. So, hoe kan dit so moeilik wees? Nou, glo dit of nie, vir my was dit maar taamlik moeilik. Om net af te skakel was vir my 'n challenge. Nou, dit is nie miskien nie ons almal se realiteit nie, maar vir my as persoon, as Anton, was dit moeilik
om net tot rust te kom. Aan die begin was daar hierdie uiterste stilte wat vir my oorweldig het. Hierdie stilte het my amper angstig gemaakt. Dis asof hierdie stilte in my ore geraas het. Daar was geen opvangs, geen sosiale media, geen musiek nie, geen to-do-lysie nie, net niks. Vanoggend wil ek vir u vra, vind u dit maklik om net te rus? Vind u dit maklik of skrik u wanneer u gesig aan gesig kom met rus? Mag een mens wel rus? Mag een mens rus of maak die begeerte om te rus van een mens een luiaard, een swakkeling? Julle, in die verlede, as mens iemand ontmoet het, miskien in die straat terwyl ons gestap het, sal ons die persoon groet en sê, hoe gaan het? En daar die persoon sal terug sê, nee, het gaan goed. Het gaan goed, dankie, en self. Dis nie meer hoe ons vandag groet nie. Ek kom dit so baie agter, hoe mense meer en meer mekaar groet, en sê, nee, het gaan goed, dankie, net besig. Altyd net besig. Het is asof ons werkslading vandag ons menswaardigheid bepaal. Asof net die mense wat soos klein miertjies wat die hele tyd werk, deel vorm van die elite. Of het net hulle is wat deel vorm van die uitverkorenis. Julle, dit is absolute waansin. Ek sê dit al word ek self ook deur hierdie manier van dink ingesluk. En ek passeer my mening op Jesus Christus se lewe self. Ek lees graag uit Markus 4 vanaf vers 35 en dit is nou deel van Jesus se bediening is deel van sy lewensreis. Hy was ons besig om baie kere stories te vertel en daar's 'n tyd waar hy nou stories vertel oor of gelykenisse vertel oor die saaier. Hy praat oor die saaier en hy praat oor die mosterdsaadjie en hy verduidelik dan hierdie gelykenisse en uit die aard van die saak het hierdie alles van Jesus gevat want hy wou sy hart, die hart van die koninkryk met mense deel deur die vorm van 'n storie wat hulle verstaan het. En dan op 'n tyd kom daar 'n tydjie waar Jesus vir sy disippels sê, maar kom ons vat 'n gap. Kom, ons vertrek net hierso van al die skare af. Ons vat ons boetjie en ons kom net 'n bietjie weg. Ek lees vanaf vers 35. Laat daardie middag sê Jesus vir sy disippels, kom ons vaar oorkant toe. Hulle het toe die mense wat daar was, daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebrand en die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Ek lees net daai stukkie weer. Imagine gou-gou hoe die golwe teen die boot slaan sodat die boot al begin vol water word. En dan lees ons Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, meneer, gee u nie dan om dat ons vergaan nie? Toe staan hy op,
bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot onsag vervul en het vir mekaar gesê, wie kan hy tog wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Vriende, Jesus was regtig ernstig oor rus. Vir hom was rus nie 'n teken van swakheid nie. Nee, vir hom was rus eerder 'n noodsaaklikheid om optimaal te kan funksioneer. Dit was die beginpunt, die vertrekspunt van optimale funksionering. Hy was ook nie net ernstig oor sy eie brieke wat hy moes aandraai nie, maar ook oor die brieke van sy disippels. Hy was ernstig wanneer hy met hulle gepraat het oor rus en brieke aandraai en stil word en net nie 'n to-do-lysie hê nie. Dink maar net aan die verhaal van Martha en Maria in Betanië. Onthou hulle toe Jesus die gelykenis van die barmhartige Samaritaan vertel het en weer net sy hart uitgestort het. En toe kom hy in die huis van Lazarus en sy sissies Martha en Maria. En ek kan net imagine dat Martha die voorsitter van die gasvryheidskommissie was, want sy wil net rondhardloop en alles regkry, alles voorberei, lekker nye vir Jesus gee, miskien 'n soutappie of twee. En Maria sit net in verwondering by die voete van Jesus. En sy wil net inneem wat hierdie rabbi te sê het. Sy hang aan sy lippe, miskien het sy deel gevorm van die meditatiewe bediening. En Martha raak toe frustreerd en sy klik by Jesus en sy sê, Jesus, maar ja, ek werk, ek doen alles. Sê 'n bietjie vir my sussie om ook by te dra. Sê 'n bietjie vir my sussie om ook ietsie te doen, om haar op te lig en bietjie te kom help in die kombuis. En Jesus sê vir hom, Martha, jou prioriteite is nie reg nie. Leer jy 'n bietjie by jou sussie. Indien Jesus haar aangespreek het oor haar prioriteite, miskien is hy ook besig om ons aan te spreek oor ons lewenspatrone, ons prioriteite, en ons tydsbestuur. Hy is besig om ons aan te spreek, maar ons is te besig om te hoor wat hy te sê het. So, vanoggend wil ek jy uitdaag om tyd te maak, om regtig kreatief te wees met die tydsbestuur, sodat jy uiteindelik 'n tydjie kan rus. Hierdie rus is nie noodwendig liggaamlike rus nie, maar meer geestelike rus. Laat jouself toe om te rus. Vriende, al laat jouself toe, al is dit maar net 'n paar oomblikke. 'n Tyd waar jy nie gedrewe is nie en nie 'n to-do-lysie is wat jy najaag nie en nie tyd is wat moet goedjies gedoen word die heeltyd soos Martha nie. Nee. 'n Tydjie waar jy net ronddwaal in die teenwoordigheid van die Here. Klink dalk maklik, maar soos wat ek agtergekom het by my verjaarsdag naweek toe Bianca my weggeneem het, dit kom nie net altyd so van self nie. In so 'n tyd is dit baie belangrik om niks spesifieks te verwag nie. Jy moet net bloot
wees. My professor in Nuwe Testament het vir ons gesê, you aren't human doings. You're human beings. Het mag jy dalk 'n paar ure se TV kyk en Facebook kos, maar geliefdes, dit is hemelse kos vir die siel. Resep vir disippelskap, sukses uit die handboek van Jesus self. So kom ons gebruik dan ook sy lewe as maatstaaf vir ons sukses, eerder as die media. As ons sy lewe gebruik as handboek en as ons kyk na wat hy gedoen het en hoe hy geleef het, dan sal het vir ons help om te prioritiseer. Dan sal het vir ons help, vriende, om uiteindelik tot rus te kom. Rus is 'n kernbestanddeel tot volgelingskap. Gedurende Jesus se lewe sien ons hoe hy sy disippels opdrag gegee het om saam met hom te rus. Tussen al sy merkwaardige leerings en al die wonderwerke wat hy gedoen het, het hy regtig daarop gefokus om vir die disippels in te trek in sy rotine en dan spesifiek sy ruspatroon. Sy vertrekspunt was rus. Rus was die fondasie vir hom tot konstruktiewe bediening. So vir oggend, waarom nie ons nie? Waarom kan ons nie rus sien as iets wat verskriklik belangrik is as 'n volgeling van Jesus nie? So kom ons rus aan die voete van Jesus. Kom ons rus by hom en ervaar hoe hy ons geestelike batterye herlaai. Kom ons rus sonder om te dink dat dit van ons 'n swakkeling maak. Kom ons rus. Want vriende, rus bring balans in die lewe. En kom ons rus. Want dit is 'n opdrag van God. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u lewe hier op aarde. Dankie dat ons kon sien hoe belangrik rus ook vir u was. Help ons asseblief om te besef dat rus nie van ons swakkelinge maak nie. Dat dit nie van ons minder suksesvol maak nie. Maar dat dit deel vorm van ons rotine van disipel wees. En weer, ons kan nie op leë geestelike batterye koninkrykswerk doen nie. Watter beter plek is daar om ons geestelike batterye te herlaai as by u voete. So seën asseblief ons hierdie week soos wat hierdie waarheid deel vorm van ons lewe al hoe meer en meer. En help ons asseblief om na u lewe te kyk as maatstaaf tot suksesvolle disippelskap eerder as opinies van ander mense. Ons bid in Jesus naam. Amen.